Ons almal ken iemand wat Suid-Afrika verlaat het om groener weivelde in die buiteland te gaan soek. En volgens kenners lyk dit of al meer Suid-Afrikaners deesdae opnuut na hierdie opsie kyk. Kirsten van Jaarsveld doen verslag. Volgens syfers van Statistieke Suid-Afrika het sowat 500,000 wit Suid-Afrikaners die land oor die laaste 30 jaar verlaat. Volgens aanduiding sal nog minstens 100,000 oor die volgende 5 jaar dieselfde roete volg. Hierdie voorspellings en syfers is bekend gemaak voor die politieke wendings in die land die afgelope tyd. Dit, sê kenners, sal die getal nog meer laat styg. 'N immigrasie- en regskenner in Johannesburg, John Z. Leon, sê aansoeke van Suid-Afrikaners wat hulp nodig het met hulle belasting vir immigrasiedoeleindes, het in die laaste tyd ingestroom. Dit het veral te doen met beoogde belastingwysigings. Our numbers have exploded with South Africans saying, you know, it's time to either immigrate or, if they've been overseas for a number of years, to come back to us and say, I want to financially immigrate, meaning formalize that I'm not coming back to South Africa because I don't want to pay tax there on my foreign income. Daar is verskeie ander redes vir mense se hernieude belangstelling in 'n lewe in die buiteland. There's always the obvious ones, the lack of safety and security in South Africa, the poor education system, the very weak currency, obviously the tax laws that I've spoken about, and the big one, I suppose, is the major political instability in South Africa. And with the recent comments by President Ramaphosa about land expropriation without compensation, I'm sure that's going to not help the situation, and it's going to push more South Africans out. It's recent, the comments, but actually, you know, the days after that, we saw many phone calls and emails coming through saying, well, now that this is confirmed, or at least the president has confirmed it in his comments, people are saying, well, you know, stuff that. Tutukani Ndebele van die Instituut vir Rasseverhoudinge stem saam dat die grondkwessie die immigrasiesyfers gaan opstoot. There's a huge amount of uncertainty, so people don't exactly know what's going to happen with what they have. And people keep talking about how we don't want to have a Zimbabwe issue. Ndebele sê mense wat trek beskik gewoonlik oor belangrike vaardighede wat die land juis nou nodig het. Who's going to pass on the skills to the younger generation? Who's going to mentor the younger generation? So we do need that sort of diversity and that sort of skill and that sort of, you know, knowledge so that we keep passing it on down. Leon sê dis nie net hooggeskoolde beroepslui wat immigreer nie. We're seeing all the standard ones that we already know we've been losing with, you know, the whole talk of the brain drain for the past, I don't know, 15 years, with our engineers, our doctors, all our highly skilled labor is leaving. But now we're also seeing, you know, various other career paths and labor force that are leaving us. And for instance, the UK, we're seeing hairdressers that are needed there, for instance, and film directors and other jobs like that, which we really should be trying to hold on to. But it seems there's just this outflow of literally any profession that can be paid better overseas or better perks or less tax or whatever it may be. Volgens die landboubeleggingsmaatskappy AgriAll Africa het die aantal boere wat aansoek doen om te immigreer skerp toegeneem. Pieter Louis, denk jy die onlangse uitsprake deur die president oor onteiening sonder vergoeding het bygedra tot die sogenaamde brain drain waarvan hulle praat in die insitsaal? Ja. Dit wil se voorkom, jy weet, as jy kyk na die tipe agentskappe wat mense se immigrasie en so fasiliteer, jy weet, daai tipe entiteite of daai tipe besighede kry juis jy weet 'n skerp dinamies in navraag wanneer daar sulke politieke uitsprake gemaak word. So ek dink die twee is definitief aan mekaar verwant. En uitsprake deur ander politieke leiers soos Julius Malema? Ja, dit kan natuurlik gemoedere net verder die hoogte inskiet. Jy weet, ek dink ons is al in elk geval die laaste anderhalf jare wat 'n baie politieke jy weet 'n tense land, jy weet 'n land waar die gemoedere dreig plek om op te stoot. Jy weet, ons het gevalle gehad waar jy weet in Valkozin na Natal en so, mens hoef nie eens regtig oor rassespanning te praat nie. Jy weet, daar's intrapolitieke spanning ook, en dit dra alles by tot mense se vrese oor of Suid-Afrika vir hulle en hulle families en so, jy weet, 'n volhoubare plek is om hulle toekoms hier en hulle wortels hier permanente grawe of hier te bly. Ons praat nou oor die politieke retoriek en uitsprake. Is dit die realiteit op die grond? Jy weet, is dit wat 'n mens sien? Is dit iets wat jy beleef in jou alledaagse lewe, dat jy gekonfronteer is met hierdie soort vrae, dat jy miskien selfs angstig is oor jou toekoms? Ja, weet, ek dink daar's twee soort van
benaderings tot hierdie gesprek. Jy weet, aan die een kant is dit altyd 'n goeie idee om 'n suiwer soort van half beroepsgesprek te hê met jouself. En 'n suiwer soort, jy weet, 'n loopbaan, jy weet, die hele loopbaan dinamika en so, jy weet, mense moet na jou toekoms kyk en so na is die landsekonomie ene waarin jy jou beroep regtig kan uitbou en uitleef en so. Ek dink dis aan die een kant. Aan die ander kant waar dit 'n meer emosionele ding raak en ek dink weer eens kom dit in by die tipe uitsprake wat ons so gesien het is wanneer mense begin vrees het oor hulle veiligheid en so, jy weet, waar daar aan die een kant, jy weet, waar uitsprake byvoorbeeld oor grondhervorming of jy weet grondvergrype selfs of die ANC se intensies om grond te vat sonder vergoeding en so, dan die volgende dag klaarblyklik lei tot gevalle waar daar mense wel, jy weet, plase beset en so. Ons het nou onlangs gesien in Stellenbosch en die Vrystaat en elders in die land ook en so. En ek dink op daai tweede emosionele been amper kan iemand, jy weet, wat gekonfronteer word met nuus wat hom of haar ontstel, kan dan 'n redelike vinnige besluit maak om moontlik hulle goed bymekaar te kry en dan koers te kies. Dink jy dit het iets te doen met die verkiesing volgende jaar dat daar miskien 'n toename is in populistiese retoriek en dat, jy weet, Suid-Afrikaners miskien maar net bietjie moet gaan en sê, weet, dit is politieke praatjies, maar tog praat jy nou ook van dat dit in sommige gevalle oorgaan in dade? Ja, ek dink sonder twyfel. Ek dink dis die mees ongelukkige, jy weet, soort van, dis eintlik die jammer feit van die saak is dat wat veronderstel sou gewees het om 'n deurdagte, stadige, jy weet, 'n goed georganiseerde proses gewees het wat op 'n intellektuele vlak gedryf is, die hele grondhervormingproses. Jy weet, voor oud-president Galema Motlanthe en oud-regter Dikga Moseneke het juist hierdie paneel by mekaar gekry waar daar konsensus beraadslag sou word oor hoe grondhervorming sou geskied en so. Dit is alles klaarblyklik nou gekaap deur 'n ANC wat self in die hoek gedruk is deur 'n EFF wat lankal jy weet die populiste se steen gewerf het met hulle beloftes om grond jy weet te gryp en te herverdeel en so. Nou jy skielik met die aanloop tot 2019 dink ek die ANC beskou die EFF definitief as 'n dreigement en hulle het nou daai grondhervormingsticket amper daai belofte het hulle nou gekaap om vir hulle verkiesers te verkoop in die aanloop tot 2019. Baie dankie vir tyd.